Goeiemôre, dit is Johan Spies en ons kyk na die nuusgebeure tot op 7 November 2021. In die Midde-Ooste is die spanning stelselmatig besig om op te laai. As 'n mens kyk, daar is omtrent daagliks een of ander geveg wat aan die gang is. 'n Aanval hier, 'n aanval daar, en dit is soms moeilik om agter te kom wat presies aan die gang is. Een van die interessanthede die afgelope week was dat Iran beweer het dat die Amerikaanse vloot olie uit 'n olietankskip wou steel in die Persiese Golf. Hierdie aanklag is mettertyd bewys dat dit heeltemal verkeerd was. Dit was 'n Oosterse skip wat olie gehad het en besig was om te vaar na sy land van oorsprong, en toe het die Iranese die skip aangeval. Daar was toevallig 'n Amerikaanse skip in die nabyheid en die skip het toe die aanval afgeweer. Dis 'n Amerikaanse oorlogskip wat daar was. So Iran wou die olie steel, maar hulle plaas met eens die blame op Amerika. En dit wys jou net dat hulle geen dink meer het vir die Amerikaanse regering op hierdie stadium nie. Generaal Salami van Iran het toe verklaar dat hulle 'n oorwinning behaal het en dat Islam en die moslems het die VSA laat vlug. Elke geleentheid wat hulle kry, buit hulle uit om hulle selfbeeld te poets. Daar was niks van hierdie dinge betrokke nie, maar dit is die boodskap wat hulle na buite uitdra. In Israel het die oppositieparty, die Likud-party van Netanyahu, gesê dat Israel Iran voor die einde van die jaar moet aanval. Dat dit die enigste manier is wat hulle gaan verhoed dat daar 'n kernbom gebou word. Op hierdie stadium beskik Iran blykbaar reeds oor iets soos 'n 26 kg Iran wat tot op 60% verryk is. Nou, hy moet tot 90% verryk word voordat jy met hom 'n atoombom kan maak. Maar so, dit is 'n redelike groot hoeveelheid wat al baie ver verryk is. Israel het verlede Saterdag op die Sabbat aanval geloods op Hezbollah stelling baie na aan Damascus. Dit is net noord van Damascus wat hulle die aanval geloods het, want dit is blykbaar 'n plek waar daar missiele opgestel is wat op Israel gerig was. Israel het dit platgeskiet en in die proses is daar blykbaar ook 5 Iranese dood tydens die geveg. Intussen is Israel besig om hulle voor te berei vir 'n oorlog. En hulle het 'n oefening wat landwyd plaasgevind is, waar baie van die reserve maglede ook gebruik is, waar hulle geoefen het wat om te doen as daar 2000 vuurpyle per dag op hulle afgevuur word en dat daar terselfdertyd binnelandse onrus heers. En soos ek sê, hierdie was landwyd gewees en dit was van die vloot, die leer, die lugmag, almal was betrokke by hierdie oefening. Israel het ook hierdie groot lugballon bekend gestel wat missiele blykbaar op 'n baie langer afstand kan waarneem en dit dan die syne na Israel stuur, dat Israel bewus is daarvan dat so aanval kom. So hierdie is nie net vir missiele nie, maar dit is ook teen hommeltuie wat hulle hierdie oë in die lug wil kry. In Afghanistan het ISIS al 2 keer aanvalle op moskeeë geloods. ISIS is Sunni moslems en hulle het op die Shia moslems se moskeeë hierdie aanvalle geloods, en hier is nou ook 'n aanval op 'n militêre hospitaal. In die 2 aanvalle op die moskeeë was in die een was 60 mense dood en die ander 100, en hier word net gesê dat verskeie mense dood is in hierdie aanval. Teen die grens van Oekraïne is Rusland besig met 'n magsopbou. Naby die grens is daar blykbaar nou al so iets soos 90.000 troepe met 'n verskeidenheid van wapens. En as ons kyk, die Oekraïne is ook 'n gedeelte wat hulle toegang kan gee tot die Swart See. So Rusland is bepaald besig om iets te beplan. Wat dit presies is, weet ons nie. En ons sien dit ook in die dinge wat hulle doen. In die afgelope 2 weke moes Engeland reeds meer as 30 gewapende Russiese oorlogsvliegtuie keer om nie oor die land te vlieg nie. Dit wat China besig is om te doen in die ooste, is Rusland besig om te doen na die weste toe. So iets is aan die broei met hierdie dinge. Van China gepraat, hulle
opslag groei teen 'n ongelooflike tempo. Toe ek laas met u oor hulle kernbomme gepraat het, het ons gesê dat hulle omtrent 300 na 350 moet hê. Kenners in die Pentagon bereken dat teen 2030 China reeds 1000 sulke bomme gaan hê. Wat maak jy met 1000 kernbomme? Want dit is hulle mikpunt. Dit is net as jy 'n verwoestende aanval op die res van die wêreld. 1000 is genoeg om omtrent die hele wêreld te vee dat daar niks gaan oorbly nie. Een van die interessanthede wat plaasgevind het is ook, daar was, dis nou 'n bietjie meer as 'n week gelede, was daar bewindsoorname in Sudan. Ons weet dat die Sudanese regering het 'n rukkie terug van regering verander en die regering bestaan uit mengsel van burgerlikes en militêre wat toe die regering gevorm het, en hierdie regering het besluit om kontak met Israel te maak en om 'n vredesooreenkoms met Israel aan te gaan. Nou het hierdie paleisrevolusie plaasgevind en die vraag is dadelik, wat gebeur nou? Maak dit dat Sudan meer anti-Israel sal wees? Die eerste minister wat u hier sien is die man wat nou ontroon is in die proses, maar die interessantheid is dat hierdie militêre leier is eintlik die een wat die samewerking met Israel gesteun het. En wat die militêre gedoen het, hulle het die burgerlikes nou uit die regering geskop. So die regering is nou net uit die militêre. En hulle wil die bande met Israel aanknoop. 'n Baie snaakse verwikkeling, maar dit is wat aan die gang is. Maar nou begin die druk van die Verenigde Volke op hulle kom om te sê, jy mag nie 'n militêre regering hê, dit moet 'n demokraties verkose regering wees. Die militêre beweer dat hulle van die burgerlikes ontslaag geraak het, omdat die net praat en niks doen nie. So hulle het opgetree soos politici, maar wêreldwyd optree. As ons kom by die weerverskynsels, effens 'n toename in aardbewings en vulkane, net een was bo 6 die afgelope week, maar die interessantheid is haal wat wyd verspreid geval het. Hier sien ons in Bolivie hoe die haal opgehoop het na die storm, 'n ongelooflike haalstorm wat soveel nalaat. Dan sien ek in die internasionale nuus iets wat ek nie gesien het in ons plaaslike nuus nie. Daar was blykbaar by Aberdeen 'n uurlange haalstorm waar baie volstruise doodgeslaan is deur die haal. In Australië ook 'n groot haalstorm waar 15 cm groot haalkorrels die aarde getref het. Jy kan sien dwars deur 'n motorruit baie skade wat aangerig is deur hierdie haal. So ons kry in Suid-Amerika, in Afrika en Australië waar hierdie haal so geval het. Interessant as ons kom by COVID is die verandering van gesindhede. Met eens is daar lande wat nie meer 100% steun op die inenting nie. En ons sien dat in Uttar Pradesh in Indië die meerderheid distrikte daar nou Ivermectin voorskryf as behandeling teen COVID. Heeltemal 'n strategiese verandering wat plaasvind. En dan interessant dat Japan ophou met inenting en oorgaan na Ivermectin toe. So iets wat deur die wêreld, die hele COVID en COVID-enstof is deur die wêreld gedryf as die oplossing, en nou moet eens begin hulle teruggaan en kyk na ander moontlike oplossings. Rusland het 'n verpligte vakansie landwyd ingestel en hulle het gesê dat hierdie vakansie moet die mense wat vakansie neem moet betaal word. En dit is eintlik maar net 'n verdere grendeltyd wat hulle toepas om te probeer verhoed dat COVID verder by hulle versprei. In Sydney in Australië is die eerste keer wat mense weer by mekaar kon kom na 590 dae van inperking. Dit is 'n ongelooflike lang tyd. Dink net om so lank geskei te wees van jou familie af. En hier het die eerste vlugte nou geland en die mense kon mekaar weer sien, familielede. Terwyl dit aan die gang is, was daar ook 'n geweldige opbloei in depressiwiteit, die hoeveelheid mense wat behandeling daarvoor moet ontvang, die hoeveelheid selfmoorde, alles het toegeneem. Die mens het ander mense om hulle nodig. Dan is die wêreldwye
protes teen verpligte inenting is besig om te groei. En in Amerika het ons dat van die Boeing maatskappy tot Mercedes, is die werkers besig om te rebelleer, omdat hulle verplig word om inentings te ontvang. So ons kry nou dat die state dit probeer afdwing, maar die mense rebelleer daarteen. Hier sien ons 9000 New Yorkse werkers wat op onbetaalde verlof is, omdat hulle nie die inenting wil kry nie. 26 brandweerstasies kan nie hulle pligte nakom as gevolg van mense wat daar nie is nie. So die wêreld is besig om homself te vernietig deur inenting te probeer verplig, terwyl soveel mense absoluut gekant is teen die inenting. Prins Charles het nou gekom en gesê dat 'n militêre tipe oefening, met ander woorde 'n magsoefening, nodig is om 'n radikale transformasie van die wêreldekonomie teweeg te bring. So ons kan sien wie is die rolspelers in hierdie saak. Om met 'n militêre kampanje die ekonomie te probeer verander. Dit is iets wat ongekend is in die verlede. Nou kom ons by 'n volgende interessantheid. Daar word nou oorgeskakel na 'n digitale bestuurslisensie in Amerika. En hierdie digitale bestuurslisensie wil hulle hê moet ook jou inentingsstatus insluit, en dat hulle beplan dat dit uiteindelik ook jou kredietwaardigheid sal insluit, 'n verslag hê oor waar jy oral al gereis het, en ook jou sogenaamde maatskaplike krediettelling. Dit is die stelsel wat in China is, waar as jy nie hierdie maatskaplike krediete het nie, kan jy byvoorbeeld nie op 'n trein of 'n vliegtuig klim of enige iets nie. So nou wil hulle die lisensie verander, bestuurderslisensie, dat al hierdie goed in een is. So ons kom al hoe nader daaraan dat al jou inligting in een punt saamgevat moet word. Alles is 'n voorbereiding vir wat moet gebeur in die eindtyd. So op hierdie stadium gaan jy nog jou selfoon hê waarop hierdie digitale stelsel is. Maar die volgende stap is dan om te sê, maar dit is so ongemaklik, net nou jy jou selfoon vergeet, of jy het hom dalk verloor, of hy's gesteel, en nou sit jy het niks van jou goed nie. Dit is baie makliker dan om net 'n merk op jou aan te bring, of dit 'n inplanting is of 'n tatoeëermerk, weet ons nie op hierdie stadium nie, maar dit gaan dan al hierdie inligting bevat. So, wat ek hier vir u probeer sê, baie mense kom met die ding dat dinge wat nou gebeur die merk van die dier is. Die merk van die dier kan eers in die middel van die verdrukking openbaar word. So hierdie dinge is nie die merk van die dier nie, maar dit is voorbereiding om die merk van die dier daar te kry. Hier het ons, al jou inligting word saamgevat in een elektroniese ding. Die volgende stap is, maar bring die teken op jouself aan, en dan is dit soveel makliker, jy kan hom nie meer verloor nie. Dit gaan so logies klink om die merk te aanvaar. Hierdie is nog steeds nie die merk van die dier nie, maar dit baan die weg vir die merk van die dier wat later moet kom. Wêreldwyd is voedselpryse besig om absoluut op te skiet. En mense maak nou paniek aankope van kos, omdat hulle bang is dat dit te duur gaan word vir hulle om te koop, of dat die kosvoorraad gaan verminder. En dit word ook weer speel in die koringpryse, wat die hoogte ingeskiet het in Amerika. So, ons sit met 'n absolute wêreldwye inflasie, wat besig is om toe te neem. Die gevolg van inflasie is gewoonlik dat rentekoerse verhoog word. Dis nou een redenasie van die ekonome wat ek nog nooit kon verstaan nie. As hierdie dinge gebeur in, pryse skiet die hoogte in, dan laat hulle jou meer rente betaal, sodat jy nog minder geld het en meer swaar moet kry. Ek kan daai kloutjie nie by die oor kry nie, maar dit is hoe hulle redeneer. So dit is dinge wat gaan kom in die nabye toekoms. 'n Baie groot firma soos AT&T in Amerika kom nou en maak die amptelike stelling dat alle wit werknemers rassiste is, en dat hulle rasisme moet afsweer en hulle wit bevoordeling. Met ander woorde, die woke gemeenskap, of die ander term wat daarmee saamstem is die kritiese rasseteorie, is besig om oor te neem
selfs ook in maatskappye. En dit is 'n stelsel wat gaan lei dat die anti-kris sy dinge maklik sal kan instel. Die vervolging van Christene gaan nog steeds voort. 'n Universiteit in Amerika het 'n sogenaamde Christelike klub, waar ons van tevore die Christelike studentevereniging en so gehad het. Dis 'n soortgelyke beweging. Maar nou wil hulle hê dat hulle sprekers moet kry wat die teenoorgestelde standpunt as Christenskap het vir debatvoering. Daardie tipe organisasie word gewoonlik gestig om Bybelstudie te doen. Hoe doen jy Bybelstudie met 'n ateïs wat moet voorgaan in die Bybelstudie? So dit is als 'n poging om Christenskap weg te kry van die ware spoor waarop dit is. En nou kry jy dat hierdie dekaan van 'n kweekskool, hulle gebruik die term president wat ons in Suid-Afrika dekaan se noem. So die president van hierdie kweekskool sê dat Texas se wet dat as jy al 'n hartklop kan waarneem, 'n abortus nie meer uitgevoer mag word nie, dat dit onchristelik is. Met ander woorde, hierdie is die hoof van die kweekskool waar die studente Christelike waardes moet leer, en dit is die standpunt wat sy handhaaf. En ek het al in die verlede dikwels gepraat dat die kweekskole wêreldwyd is die kookpot van dit wat teen Christus is. Hulle is veronderstel om mense op te lei om Christus te dien, om die woord te aanvaar en die woord te verkondig. Maar hulle verruil die waarheid vir die leuen, leer die leuen vir hulle studente. En dit is hoe die geloof verswak wêreldwyd. Hoor op in Afrika is daar weer 'n aanval gewees op 'n kerk in Nigerië en 2 mense is dood in die proses en baie is ontvoer. En as hulle ontvoer is, word die vrouens dikwels gedwing om vrouens vir die vegters daar te word, en die mans word gewoonlik doodgemaak een of ander tyd. Dink 'n bietjie in julle gebede ook aan Christene hoor op in Afrika wat onder hierdie geweldige aanslae deurloop. So as ons dan opsommend kyk na wat aan die gang is in die nuus, dan sien ons oral tekens van die einde. Ons sien dit wat Jesus se eerste woorde was aan sy disippels toe hulle hom gevra het wat die tekens van die einde is. Toe het hy gesê, pas op dat julle nie mislei word nie. Ek verwys terug na hierdie kweekskole. Dit is misleiding wat voorkom, en hierdie misleiding kom nie van die wêreld af nie. Die misleiding kom deesdae uit sogenaamde kerke. Ek kan dit nie iets anders noem nie. Hulle gaan onder die vaandel van 'n kerk, maar hulle verkondig nie meer die woord van Christus nie. As jy 'n kerk is, aanvaar jy die Bybel, en jy aanvaar die drie-eenheid. Jy aanvaar Jesus Christus as God. As jy dit nie doen nie, is jy nie meer 'n kerk nie. Dan moet jy vir jouself 'n ander tipe naam gee. Dan is jy 'n sosiale klap wat sosiale geregtigheid probeer bevorder, maar dit is nie 'n kerk nie. En dis die eerste ding waarteen Jesus ons gewaarsku het. Hy het ons gewaarsku teen oorloë en gerugte van oorloë. Ons sien dit als. Hy het ons gewaarsku teen aardbewings, teen pestsiektes. Dit kom als voor. Ebola is byvoorbeeld ook besig om in die noorde van Afrika amok te saai. Al hierdie dinge kom voor. En hy het ook gesê, en dit is nog nie die einde nie. Hierdie dinge gaan toeneem en vererger tot die einde. En in die proses is dit wat gebeur, dat ons moet begin losmaak van hierdie wêreld. Ons moet sien dat hierdie wêreld nie verenigbaar is met ons nie. Ons moet vas staan by die woord, en ons moet evangeliseer soos ons nog nooit van tevore gedoen het nie, want dis die enigste redding wat daar is vir die mensdom. En evangelisering gaan verder as om op 'n straathoek te gaan staan en preek. Jy kan dit ook doen deur te bid vir mense, te bid dat God die Heilige Gees in hulle sal stuur om in hulle die werk te doen. Maar jy moet 'n bydrae lewer om die mensdom te wys waarheen hulle moet gaan. Het jy dit al gedoen? Is jy besig om dit te doen? Asseblief, as jy na hierdie boodskap luister, begin om dit te doen en maak seker dat jy die saad, die woord, saai so ver as wat jy gaan. Dis die enigste manier waarop jy hierdie verlore gaande mensdom van hulle nog sal kan red. Hemelse Vader, ons het vanoggend gekyk na nuusgebeure en dit is vir ons skokkend wat alles gebeur in die wêreld. Here, help ons
gee U vir ons die krag dat ons sal staande bly in hierdie tyd. Here, gee vir ons die moed dat ons sal doen wat ons moet doen, ongeag die teenkanting wat ons kry. Here, gee dat ons U woord sal bestudeer en sal seker maak dat dit wat ons doen reg is. Here, help ons ook dat ons nie vals gerugte sal versprei nie, dat ons nie op loop sal gaan met dinge en sê, dit is die merk van die dier, terwyl dit nog nie die merk van die dier is nie. Maar Here, gee ook dat ons bewus sal wees, dat al hierdie goed meewerk om die merk van die dier daar gestel te kry. Here, gee dat ons nie sal kyk vir die antichrist nie, maar dat ons sal kyk vir Christus, dat ons oë op die wolke sal wees, waar ons U gaan sien, en waar ons U gaan ontmoet. O Here, help ons in hierdie verband. Ek vra dit om Christus ontwil alleen. Amen.